Dit was amazing. Nie gedink soveel kan verander in 'n week nie. As ek dink nou aan hoe ek 'n week terug was, is dit net ek kan nie eers beskryf hoe baie verander het nie en hoe baie mens leer. Ja, hulle pak jou toolbox vol sodat jy verder nog steeds kan werk met al hierdie nuwe goed wat ek geleer het. Dis ja, net amazing hoe baie verander en hoe baie jy van jouself leer en hoe baie jy van ander mense in sekere situasies leer en dan alles maak dit net soveel makliker. Hoe is dit vir jou saam met jou ma? Om dit saam met jou ma te doen? Amazing ook. Dit was, ek dink omdat jy in so jouself so uitpak, is dit lekker om iemand hier te hê wat net waar jy net kan gaan sit en net wees en hartseer wees en net vulnerable wees by iemand. So dis net om daai steunpilaar te hê, al gaan jy nie elke keer soontoe nie, is dit net lekker om te weet dat dit daar is. En ons het ook baie van mekaar geleer. Ja, om ons verhouding te verbeter en so, ja, is baie goed. Wat het jy van jouself geleer? Oh, dat ek goed is. Ja, net dat ek eintlik amazing is. Ek moet ophou so hard wees op myself en net wees. Ja, dat ek baie meer kan doen as wat ek gedink het ek kan doen. Ja. Sê dit vir ander mense aanbeveel? Definitief. Ek wil vir al die mense in my lewe net so gaan sê hulle moet kom. Want gee nie om hoe groot jou struggles of hoe klein dit was nie. Almal het hierdie nodig. Want dit gaan nie oor jou verlede net nie, dit gaan oor om jou toekoms beter te maak. Ja. Ja. Perfek. Oh. En die fasiliteerders en al die mense hier so is, mense ontmoet nie baie sulke mense nie en om 5 sulke mense in 1 week te ontmoet is nogals iets om te beleef. Ja, it's amazing. Alles van hierdie week was amazing.